Oh, ek is so honger en dors. En ons moet nog gaan oefen ook. Ja nee, ek dink ek het 'n klein bietjie snacks gebring. O, hallo almal. Ons is nou net 'n klein bietjie oefen nou, maar ons gaan nog 'n klein bietjie snacks kry. Hier is ons chips wat ek gebring het. Ooh, oh, dit lyk so lekker. Ja nee, ek dink ons gaan lekker energie kan kry van daai. Dan het ek ook 'n klein bietjie Coke. Daai. Die beste goed om te drink as jy wil oefen. Ja nee. Stem saam. Vol energie. Vooral die energie wat al deurkom. Dis lekker. Okay, is julle, hallo, hallo almal. Dit is so lekker om weer te gesels. Ons het hierdie keer het ons nog mense bygekry. Dit is so lekker. Maar in elk geval. Maar ons moet eers gaan opwarm nou, want ons moet nog 'n nuwe reeks. Ja, dit is dit so goed maak. Ons is om te nuwe met ons reeks. Ons reeks is die Amazing Race by die huis. So ons gaan gou gaan opwarm. Bietjie oefen en julle reg kry en in die mood kry vir alles. So kom ons gaan warm nou eers op, dan kom ons nou weer terug. Dan gaan warm ons gaan op en ons gaan oefen. Okay. Alright, ek dink hulle het nou opgewarm. Ek dink hulle is nou reg. Maar ek dink Voel soos ek 'n trok ingesluk het. Oh, ek het opgekom om te gaan. Oh, ah. Ja, maar sien, julle het soos die verkeerdste goed geëet voor oefening. Maar Coke gee vir energie. Dit gee vir jou energie en chips ook, iets om die calories te sien. Ja, Ah. nee, julle, nee. As mens gaan oefen, moet jy die regte goed eet. Jy moet goed eet soos groente en vrugte en soos 'n eier of yoghurt, jy moet water drink of selfs 'n bietjie energy dalk so regtig is of 'n proteïen stafie of so iets. Jy moet sulke goed gebruik. Nie chips. Chips en chocolates gaan niks help nie. Chocolates geëet. Ons het nie chocolates nie. Ja, maar chocolates nou nie nou nee. Dis nie al waar het gaan. Dit gaan as ons wil hardloop en oefen, is die regte goed eet. Dit laat my dink. As ons die Amazing Race doen, nou, dan het ons ook die regte goed nodig in ons. Maar eintlik is dit iemand. Dis nie dis eintlik iemand. Kan jy dink wie het ons nodig as ons gaan hardloop? Hy het 'n naam. Hy het 'n naam. Ja. So dis hy. Dis hy. Hy het 'n naam. Ah, Dis nou in die Bybel. Nee. Jesus. Nee. O. Jesus het gesê hy gaan hom vir ons los want hy Heilige Gees. Ah, die Heilige. Ons het die Heilige Gees nodig as ons gaan hardloop met hierdie Amazing Race. Ons het die Heilige Gees nodig. Want die Heilige Gees gee vir ons krag en hy help ons om die regte goed te leer en te doen en alles en alles. So ons het die Heilige Gees nodig. Nou daar's 'n vers met nou kom ek kyk of ek die vers kan kry. 'n Vers. So eerstens eet die regte kos. Dis belangrik, né? Sien julle? Ons eet die regte kos. Ja. Julle het die verkeerde kos geëet. Ah. Okay, so dan hierso is belangrik. Jesaja 40 vers 28 tot 31. Nou dis baie lank, maar dis eintlik so belangrik want die Here sê vir ons daai sê, weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie, die Here is die ewige skepper van die hele aarde. Nou ons weet die Here het alles gemaak. So, hoekom gaan ons nou verder? Hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie en sy insig is ondeurgrondelik. So die Here raak nie moeg nie, maar nee, dis omdat hy so groot en almagtig is. Maar ons raak moeg. Hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie. Selfs jong manne word moeg en raak afgemat. Sien, julle raak ook moeg, né? Ja. Ja. Selfs manne in hulle vreel struikel en val, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hoor hierdie awesome deel. Dis so awesome. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Nou al ons dit kan doen, is as ons die Heilige Gees in ons het. As ons die Heilige Gees in ons het, dan kan ons aangaan en aanhou met hierdie Amazing Race. Stem julle saam? Ja. Dit is mooi gelyk, né? Ja. Dis wel. Dis het. Kyk, Okay, nou wat kyk, gelyk. kyk wat sê nou volgende. Handelinge, hier praat ons dus die Heilige Gees. Handelinge vers 8 sê, maar julle sal krag ontvang, want as ons hardloop, ons het krag nodig. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. So hoor nou verder, né? Julle gaan my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria en oral en oral en oral in die wêreld. So, hier is 'n wonderlike ding. Ons het die Heilige Gees nodig. Want onthou ons gesê as ons doen die Amazing Race, né? Okay, so waar begin ons? Ons begin by Die begin. Die begin. By Jesus. By Jesus. Jesus se begin. So jy moet jou hart al vir Jesus gegee het. Dis belangrik. Het jy al jou hart vir Jesus gegee? Ja. Wonderlik. Jy? Ja. Ek ook. Dis dit. Dis ons begin reg. Anders dan hou ons in die verkeerde rigting. So en daai rigting. So en wie is ons afrigter? Wie leer ons? Jesus. Ah, hier, want hy het al klaar dit gehardloop. Hy het al klaar die Amazing Race. Hy het al dit klaar gehardloop. So dis cool nou. Okay, so wie gee vir ons krag om te hardloop? Die Heilige Gees. Die Heilige Gees. So ons moet dit onthou. Kom ons probeer weer. So kom, dis wie gee vir ons krag om te hardloop? Die Heilige Gees. Dis ja, Nou, sien daar, kom ek reg. So, okay, so julle voel nou okay nou. Ja, ek Ja. voel okay. Ek dink ons gaan nou twee bars van chocolate kry en 'n hele melkbottel drink. Kom ons gaan koop. Nee, kom terug. Dis die verkeerde kos. Ek het gesê ons moet goeie goed gaan eet.